weet toe Farao en sy towenaars voor hom staan, het hy sy staf opgehef. Prys die naam van die Here en sy staf neergegooi en sy staf het 'n slang geraak. Ek weet Moses was anointed. Ek weet Moses was bad en ek weet Moses was heavy, maar een wat groter is as Moses is hier. Een wat uit sy oorsprong is uit die oertyd. Hy is hier. Prys die naam van die Here. En hierdie een gaan vir julle 'n brood gee. En as jy van hierdie brood geëet het, dan sal jy daai probleem van nog. Kan ek vandag in die plek sê, Satan spesialiseer met nog. Jy het gedink jy wil net een skyf vat, maar jy sit op die dik vandag. En die probleem van die dwelms is nog. Die hele dwelmhandel is gebou rondom nog. Die hele sekulêre wêreld werk met nog. Die oomblik as daar 'n heat uitkom, dan moet daar nog een uitkom. En dan moet nog uitkom. Die oomblik as daar 'n foon uitkom, dan moet daar nog 'n foon uitkom. En dan moet nog 'n foon uitkom. Satan werk met nog. Nog het baie huwelike laat val. Nog het baie mense die kluts laat kwyt geraak. Nog het baie mense van hulle oorspronklike doel in die lewe laat afwyk. Nog 'n stukkie brood. Hulle kom eintlik, hulle soek nog 'n wonderwerk.